Hulle het in al honderde na die hof opgeruk. Woedend en hartseer oor Jasmine Pretorius se dood. Die kleuter se lijk is Sondag onder 'n bed in haar pa se woonstel gekry. Sy is vermoedelik verkrag en verwurg, en die man wat van die gruweldade beskuldig word, is 'n nabye familielid. Die 23-jarige het verward voorgekom waar hy in die beskuldigde bank gestaan het. Daar was bloed op sy hemp en verskeie beserings aan sy gesig. Toe die landdros hom vra hoe hy die beserings opgedoen het, was sy antwoord: "Ek het geval." Dat die gemeenskap smoor kwaad is, was duidelik toe die beskuldigde na sy hofverskyning in 'n polisievoertuig weggeneem is. Die polisie het van die mense met pepersprooi gespuit. En die vrou se voet is gebreek. Maar die skade was nog nie klaar nie. Hulle het Jasmine se pa en ouma toegesnou toe hulle uit die hof loop. Hulle blameer die twee omdat hulle Jasmine by haar vermeende moordenaar gelos het. Dwelmmisbruik is blykbaar 'n groot probleem in die gebied. Ons is moeg vir drugs, drugs wat vrylik verkoop word. En dan skuil hulle agter die ding van ek was gedrak, ek het nie geweet wat ek doen nie. Verskeie betogers reken die gemeenskap moet met die beskuldigde afreken. Ek vra van my punt af, wil ek hê hulle moet my daar sit en hulle moet hom vir die community gee. Ek sal sy straf vat wat die magistrate vir hom gee, maar gee hom vir die community. Yes. Hoe is jy vandag by die hof? Vir daai dogtertjie. Vir daai arme ou kindjie wat oor Kersfees moet sterf. Jasmine word na verwagting later van dese week begrawe.